Hallo julle, nog steeds hier onder die kokerboom. Dit is nou my favorite spot of the day. Ja, ek weet nie of julle die storie van Santia ken nie. Santia was 'n jong man wat groot geword het in 'n huis met twee goeie ouers, maar hulle was vasgevang in armoede, hard gewerk, maar gesukkel finansiëel. En hulle droom vir hulle seun was om uit dit uit te kom, en in hulle verwysingsraamwerk was die beste manier om uit dit uit te kom vir hom om te gaan swat. En nie wat te gaan swat nie, maar ook vir 'n predikant te gaan swat. So hulle het hom ingeskryf by een of ander Bybelskool of 'n ding, en hy is soontoe. En ja, nie lank daar gewees nie, kom hy by sy pa en hy sê vir hom: "Pa, hierdie is nie vir my nie. Ek wil die wêreld gaan sien. Ek wil gaan explore. Ek wil ander mense sien, en ek wil die wêreld beleef." Sy pa was natuurlik eers geskok gewees, en toe het hy hom weer na hom toe teruggekom. Ekskuus, ek het nou net 'n spinnekop oor my been gehardloop, maar nou ja, dis deel van hier in die veld wees, nee, ek is nou in hulle wêreld. So, sy pa gaan toe en bring vir hom 'n beersie, en sy pa het die beersie opgetel in die veld jare terug, en daar's 'n kosbare muntstuk in hierdie beersie. En sy pa sê vir hom: "Weet jy wat, nee, dis wat ek vir jou kan doen. Ek kan hierdie vir jou gee, en die maklikste manier vir jou om te kan die wêreld sien, en rond te gaan en te toer, is om vir jou skape te koop, en met die skaap dan te gaan. En jy weet, jy kan 'n inkomste genereer, soos wat jy gaan." En daai tyd het hulle met die skaap is basies so 'n trekskaap, jy beweeg maar van dorp tot dorp, en dan koop jy die wol, skeer die skaap, en die skaap soek jy nou maar kos in die veld, soos wat jy tussen verskillende dorpe beweeg. So Santiago was in die hemel, het sy skape gekoop, en hy's weg en begin die wêreld ontdek. En dit was vir hom fantasties. Tot hy een nag 'n droom gehad het. En hy droom van hierdie skat, maar elke keer net as hy hierdie skat ontdek en sy grou, dan kry hy net nie die skat nie. Die skat is net, hy word wakker in die droom. En die droom het homself nou so herhaal, dat dit half nou 'n obsessie by hom geraak het oor wat nou van hierdie droom wat ek het, en hierdie skat. So hy het toe nou besluit, miskien moet hy vir die skat gaan soek. Want in die droom is die skat by die piramides in Egipte, kan jy dit glo? En hy bly in Spanje, so hy moet, dis nie so ver nie, maar dis ver. Jy moet oor die water gaan en dan deur die woestyn tot by die skat van hom. En dis hoe die storie van Santia begin. Ek noem hom maar Santia. Sy soeke na die skat en sy begeerte om sy droom te kan lewe. En tot 'n mate het hy reeds sy droom begin lewe, toe hy gesê het nee vir dit wat die stereotype, en gesê het ek wil iets anders doen met my lewe. Ek wil toer, ek wil wêreld sien, en sy skaap het 'n baie belangrike rol gespeel in hierdie proses van hom. Want hy moes leer om 'n taal te verstaan wat nie woorde het nie. Dis die taal van die natuur, daai taal wat geen woorde het nie. En dit het sy skaap vir hom geleer. En soos wat ek nou hier in die natuur sit, is dit iets wat ek heeltyd attent op is, dat hier is alles kommunikeer, die wind, hierdie kokerboom agter my, die berge, die rotse, die plante, die diere, alles kommunikeer in 'n taal sonder woorde. En die vraag is, kan ek luister, kan ek hoor?